Goeiemôre allemaal en welkom hier bij ons oordenking vir oggend. Dis lekker om aan te gaan. Ons kyk vandag na Jesus' lewe en waar hy in die tempel is en waar 'n ma en 'n pa benoud geraak het, ons kind is weg. Waar is ons kind? Ek as 'n ouer kan vir myself net dink hoe benoude oomblik moet dit wees as jou kind net weggeraak het. Ons lees het saam hierso in Lukas 2 vers 47 tot 49. Almal wat hom gehoor het, was verbaas oor sy insig en sy antwoord. Toe sy ouers hom sien, was hulle versla en sy moeder sê vir hom, Kind, waarom het jy so met ons gemaak? Kyk, jou vader en ek het met angst na jou gesoek, maar hy antwoord hulle, Waarom het jy na my gesoek? Het jy nie geweet dat ek in die huis van my vader moet wees nie? Dis so lekker om vanoggend te besef, dis nie net ek wat ook hierdie proces al deurgegaan het, waar my kind weggeraak het in 'n winkelcentrum en ek soek om waar is hy. Die Here Jesus het ook weggeraak van sy ouers af. En hier is 'n mooi gedeelte wat Josef in sy verhouding met sy seun Jesus deurkom. En dit is oor die omgee waar pa die verantwoordelikheid het om sy kind groot te maak, om sy kind te leer van respek, van eer jou vader, eer jou moeder. En vanoggend in ons oefening is die vraag dalk, hoe moet ons ons vader en ons moeder eer? Hoe moet ek en jy vanoggend dalk kyk, waar is ek en jy besig om op hierdie tolletjie van die lewe, wat dalk so vinnig begin spin, is ek en jy besig om balans te verloor? Is ek en jy besig om ons fokuspunt te verloor? Want respek is dalk by die deur uit. En die Here kom en hy gebruik mooi hierdie gedeelte vanoggend waar Josef kom en sy ma Maria en vir Jesus sê, my kind, waar is jy? En hy sê, ek is in my vaders huis. Met respek kom Josef en Maria en hulle leer hulle kind van weet jy wat, maak jou hart oop vir ons, laat ons weet waar jy is. En Jesus as 'n seun kan ek en jy as 'n inspirasie vandag gebruik. Waar is ons hart? Is ons by die Vader? Is ons besig om deur die Vader geïnspireer te word elke dag? Wanneer laas was jy by 'n plek waar jy saam met klomp gelowiges bymekaar gekom het en net jou hart oopgemaak het en na Abba Vader geluister het en gesê het, ek is thuis in die huis van my vader, in my huis van my gelowige vriende. Mag ek en jy in ons oefening hierdie week dit so beleef dat ons kan kyk na die respek wat ons het vir ons vader en dit ook so kan uitleef dat ons medemens dit kan sien en beleef. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag uit Josef se lewe kan leer wat het is om respek te hê vir God, om in te besef hoe nodig het is om tyd uit te koop met God. Dis die plek waar ek veilig is, dis die plek waar ek leer geïnspireer word en dis 'n plek waar ek weet waar is my vader, waar is my tuiste. Mag elkeen van ons wat dalk vandag beleef, ek het nie 'n vader nie, ek het nie 'n moeder nie, ek voel verlate. Mag u huis 'n huis wees waar elkeen kan kom en sê waarlik, ek is thuis. Ek is terug na my bron toe. Ek is geïnspireer. Ek het weer respek teruggekry wat ek verloor het. En Here, kan u al die eer daarvoor kry wanneer u vandag in ons lewe so werk in Jesus naam. Mag vandag vir julle elkeen 'n wonderlike dag wees en gaan dink daaroor om net tyd te spandeer saam met die Vader. Die bron van ons krag en ons lewe en ons energie, kan hy al die eer en die lof daarvoor kry. Geniet julle dag.